Lieflike Here Jesus, dankie vir die voorreg om hier te wees. En seën ons aanbidding saam op hierdie Sabbatdag is ons gebed in U naam. Amen. Ek nooi vir die skriflesing om te blaai na Openbaring 14. Vers 9 tot 12. Openbaring 14 vers 9 tot 12. Hierdie gedeelte staan ook bekend as die derde engelse boodskap en die drie engelse boodskap speel 'n fundamentele rol in ons as kerk se geloof. Ons lees die derde engelse boodskap saam. Openbaring 14 vers 9 tot 12. En 'n derde engel het hulle gevolg en met 'n groot stem gesê: As iemand die dier in sy beeld aanbid en 'n merk op sy voorhoof of op sy hand ontvang, sal hy self ook drink van die wyn van die grimmigheid van God wat ongemeng ingeskink is in die beker van sy toorn. En hy sal gepynig word met vuur en swaal voor die heilige engele en voor die lam. En die rook van hulle pyniging gaan op tot in alle ewigheid. En hulle het dag en nag geen rus nie. Hulle wat die dier in sy beeld aanbid en elkeen wat die merk van sy naam ontvang. Hier kom die lydsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Ons lees vandag net tot sover en mag die Here 'n spesiale seën by hierdie woorde voeg. Die derde engelse boodskap soos die ander is 'n boodskap van verlossing. Maar wanneer 'n mens hierdie woorde lees dan is 'n mens geneig om miskien 'n bietjie met vrees gevul te word. Onsekerheid. En wat dit vir ons kan beteken. En ons gaan vandag bietjie na 'n nuwe perspektief oor die merkteken van die dier kyk. Maar in elke van ons se lewens is daar tye wanneer ons kan terugkyk en reflekteer op 'n waterskeiding in ons lewe. Iets wat gebeur het wat 'n groot impak op ons gemaak het. En een so gebeurtenis in my en waarskynlik in u lewe is 9 jaar gelede vandag. Jy sal waarskynlik presies onthou waarmee jy besig was toe jy die nuus ontvang het van die vliegtye wat in die geboue in Amerika in vasgevlieg het. En ek sal nooit vergeet toe ek daai televisie aangesit het en gekyk het hoe die tweede snel vliegtye in die gebou vasvlieg of die tweede vliegtuig, het 'n mens geweet die wêreld gaan nie meer dieselfde wees nie. En net hierdie afgelope week het jy miskien in die media gevolg van 'n predikant in Noord-Amerika, Terry Jones in Florida, wat in weerwil van dit wat plaasgevind het, die Koran wil brand. Wie dit gevolg of gehoor daarvan? Lyk vir my die meerderheid van nie het daardie berig gehoor. En in reaksie daarop is daar nou iemand hier in Suid-Afrika wat die Bybel wil verbrand. Ek hoor dat beide het nou hulle voorneme teruggetrek. Maar as 'n mens na hierdie dinge kyk en daaroor lees en het hoor, dan besef ons leef in opwindende tye. Ons leef in 'n wêreld wat plofbaar is en enigiets kan enige oomblik gebeur. En die eindtyd gebeure sê die Bybel gaan vinnig plaasvind. En wanneer ons hierdie dinge om ons sien plaasvind, dan weet ons, dit kan nie meer lank wees nie. Ons is nou nader aan die einde van tyd en die merkteken van die dier as ooit van tevore in ons lewens. Maar wanneer ons daaroor gesels, ek wil eers kortliks vir hierdie agtergrond gee hoe ons dit tradisioneel interpreteer en dan 'n nuwe dimensie daarby voeg. Die meerderheid mense, as jy sou vra, wat is die merkteken van die dier, wat gaan hulle vir die sê? 666, mikroskyfie wat in die hand ingeplant is en op die voorkop, die tegnologie is alles reeds voorberei daarvoor. Wel, terwyl dit 'n deel van die merkteken van die dier kan wees, is dit nie die merkteken van die dier. Inteendeel, ek glo dit is 'n rookskerm wat die vyand daar plaas, want almal fokus nou op hierdie fisiese teken, en hulle mis waaroor dit eintlik gaan. En waaroor gaan dit eintlik? Gaan oor aanbidding. Ons gaan bietjie later daarna kyk.
Iets anders wat ons moet besef is dat die merkteken van die dier toekomstig is. Alhoewel ons die interpretatie daarvan Bybels verantwoordbaar kan uitleg, is dit nie nou reeds van toepassing nie. Daar kom een tyd wanneer een mens een besluit vir of teen God gaan moet maak, en wat ook aanbidding dan impliseer, maar vandag, nou hier, is die merkteken van die dier nog nie uitgevaardig, as ons het so kan noem. Maar die voorbereiding en die proces om tot op daardie punt te kom, is reeds ver gevorder. Maar aan die einde van tyd gaan ons moet kies, tussen om God te gehoorsaam, en dan die siel van God te ontvang, of God ongehoorsaam te wees, en dan noodwendig die merkteken van die dier te ontvang. En ek wil vir u sê dat baie keer was ons as kerk se fokus miskien op die verkeerde plek, want ons fokus baie keer op die merkteken van die dier en nie op die siel van God. En dus, as ons kan fokus op die siel van God en seker kan maak dat ons die siel van God ontvang in ons lewens, outomaties die gevolg daarvan is dat ons nie die merkteken van die dier sal ontvang. Waar is ons fokus? Waarna kyk ons? En dit wat miskien bietjie meer sensationeel is, baie keer is dit vir ons allemaal so. Die siel van God, soos jy ook weet, bevat drie noodsaaklike elemente wat antieke siels bevat het. Daardie drie elemente was die titel, magsgebied en die naam. Enige siel tot vandag toe bevat steeds sy elemente en die naam, die Here. Die titel, hy is die skepper God, die magsgebied, die hemel en aarde. Dit praat ook oor 'n merk wat op die voorhoof en op die hand geplaas word, en ons wil natuurlik dit baie simbolies interpreteer, gebaseer uit Deuteronomium hoofstuk 6, en kom ons lees hierdie verse saam, volg asseblief in die Bybels, of op die skerm Deuteronomium 6, en kyk waaroor dit eintlik hier gaan, hierdie merk. En hierdie woorde wat ek jou vandag beveel het, moet in jou hart wees. Watter woorde praat hy van? Die belang om Godse wet te onderhou. En jy moet het jou kinders inskerp en daaroor spreek as jy in jou huis sit, as jy op pad is, as jy gaan lê en as jy opstaan. Ook moet jy dit as 'n teken bind op jou hand. En dit moet as 'n voorhoofsband tussen jou oë wees. Hierdie wys op die merk, met ander woorde, as die teenoorgestelde van die onderhouding van die gebod van God. Is allemaal met my? Die merk is die wat dus nie die gebooie van God onderhou nie. Nou waarom, wanneer ons as kerk hierdie oordra sonder ons net die sabbatsgebod uit? Die sabbatsgebod is belangrik, maar wat van die ander gebooie? Miskien gaan het daaroor dat openbaring oor loyaliteit en aanbidding gaan. En dit die gebod is waarin aanbidding aangespreek word. Kom ons lees vinnig 'n paar verse uit die boek Openbaring wat praat oor aanbidding en wys hoe belangrik aanbidding wel vir ons is. Openbaring 13 vers 4. En hulle het die draak aanbid. Die draak of die vyand wil hê ons moet hom aanbid. Wat die dier mag gegee het en die dier aanbid en gesê, wie is aan die dier gelyk? Wie kan teen hom oorlog voer? Vers 8. En al die bewoners van die aarde sal hom aanbid, allemaal wie sy name nie van die grondlegging van die wêreld en die boek van die lewe van die lam wat geslag is, geskrywe is nie. En dan vers 15, en dit is om gegee om 'n gees aan die dier se beeld te gee, so dat die dier se beeld ook sal praat, en dat maak dat allemaal gedood word wat die dier se beeld nie aanbid nie. Daar is baie ander verse ook, vlugtig net 3, wat daaroor gaan dat die eindtyd gebeure oor aanbidding gaan, oor wie jy aanbid, oor waar jou loyaliteit te lee. En selfs in ons skriflesing vanoggend in die derde Engelse boodskap het dit baie duidelik na vore gekom. Interessant, in daardie gedeelte sê dit aan die einde, hulle het dag en nag geen rus nie. En as die mens dit mooi lees, verwys dit nie na die straf wat vir ewig aanhou nie, maar dat die mense nie die sabbatsrus kan geniet en ervaar. Aanbidding van die skepper God word in die sabbatsgebod gevind. Maar is daar miskien bietjie meer as net dit hieraan verbonde? Godse kinders in die woord van God word deur twee eienskappe in die boek Openbaring geïdentifiseer. Openbaring 12 vers 17, en die draak was vertoornd op die vrou en het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakomelinge wat die gebooie van God bewaar
en die getuienis van Jesus Christus hou. En dan die laaste vers van ons skriflesing het ook daarna verwys. Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. En ek plaas klem op die gebooie. Want ons klem was tot dusver op die Sabbatsgebod en ek dink dis belangrik, want dit is waaroor aanbidding gaan. Maar hierdie verwys na die gebooie, na al 10 God se gebooie, nie net die vierde nie. Nou watter van hierdie 10 gebooie gaan oor ons aanbidding van God? Die eerste 4, nie waar nie? Dit gaan oor jou verhouding met God en jou aanbidding van God, gehoorsaamheid aan God. En ek glo dat die eerste 4 gebooie opsetlik geteken word deur die magte van Openbaring 13 en ons gaan nou daarna kyk. En dit is waar ek hierdie klemverskuiwing wil plaasvind oor die merkteken van die dier. Want baie keer sit ons in gerustheid hier en sê, ons het nie die merkteken van die dier, want weet, ons doen God se wil en ons is elke Sabbat in die kerk en alles is goed en wel. Maar miskien gaan dit oor bietjie meer as net die vierde gebod. Miskien word al 4 die gebooie oor God, oor aanbidding, geteken. Onthou net een ding voordat ons die verse hieroor lees. Vir alles wat God voorstaan, het Satan 'n namaaksel. Maak nie saak waarna jy kyk nie. Elkeen van God se beginsels het hy 'n namaaksel. En kluisend in Openbaring 13, dat hy al ons loyaliteit teen God wil aanval in die eerste 4 gebooie. Kom ons vergelyk nou Openbaring hoofstuk 13 met Exodus 20. In Exodus 20 word die 10 gebooie gegee. Ons gaan kyk na die eerste 4 gebooie en dan gaan ons kyk of daar 'n namaaksel in Openbaring 13 is waar die vyand probeer om al hierdie gebooie wat ons loyaliteit aan God en aanbidding van God aan te val. Ons begin met die eerste van die 10 gebooie, Openbaring 20 vers 3. En jy is welkom om nou die Bybel oop te hou by Openbaring 20 vers 3, maar ook Openbaring 13. Verskoon tog, Exodus 20 vers 3 en Openbaring 13, want ons gaan tussen hierdie twee gedeeltes spring. Al 4 die eerste gebooie na kyk, in Exodus 20, en dan Satan se namaaksel in Openbaring 13. Die eerste gebod sê, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê. Wat is die vyand se nabootsing of namaaksel hiervan? Openbaring 13 vers 4. En hulle het die draak aanbid wat die dier mag gegee het. En die dier aanbid en gesê, wie is aan die dier gelyk? Wie kan teen hom oorlog voer? Hulle aanbid iemand in God se plek. Hulle maak 'n ander afgod vir hulle self. Exodus 20 vers 4 tot 6, jy mag vir jou geen gesneede beeld maak, of enige gelykenis van wat bo in die hemel is, of wat onder op die aarde is, of wat in die waters of onder die aarde is nie. Vers 5, jy mag voor hulle nie neerbuig nie, en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar, ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Interessant dat die gebooie weer hier 'n rol speel. Nou hierdie beeld, hierdie gesneede beeld wat ons nie mag maak nie. Waar word dit gevind in Openbaring hoofstuk 13? Natuurlik vind ons dit in vers 15 wat ons reeds vroeër gelees het. En dit is hom gegee om 'n gees aan die dier se beeld te gee. Hier is 'n beeld wat opgerig word van hierdie dier. Sodat die dier se beeld ook sal praat en maak dat almal gedood word wat nie die dier se beeld aanbid nie. So ons het eerstens 'n god en dan 'n afgod. Ons het 'n beeld en 'n namaaksel van hierdie beeld. Wat van die derde gebod? Openbaring 20 vers 7. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Word dit vervals of nageboots? In Openbaring 13, ons lees net twee verse, vers 1 en 6. En ek het 'n dier uit die see sien opkom met 7 koppe en 10 horings en op sy horings 10 krones en op sy koppe 'n naam van Gods lastering. Hulle laster die naam van God. God se naam word uitelik gebruik in meer maniere as wat ons tradisioneel daaraan wil koppel. Ons kyk baie keer na die manier hoe sekere organisasies God se naam in twyfel getrek het en hulle self in God se posisie wou plaas. Maar dis bietjie meer as dit. Kom ons lees vers 6. En hy het sy mond oopgemaak om te laster teen God. Weer, 'n direkte aanval op die derde gebod.
om sy naam en sy tabernakel en die wat in die hemel woon te laster. Met ander woorde, alles en almal wat te doen het met God, word belaster. Sy naam word ydelik gebruik. Satan se nabootsing, selfs van die derde gebod. Dan natuurlik die vierde gebod. En het is net hierdie gebod wat ons in die verlede klem ook geplaas het, maar wat van die ander drie? Wat die vijand net so aanval, want hy wil ons aanbidding en loyaliteit teenoor God vernietig. Maar kom ons lees dit eers en dan Openbaring se weergawe daarvan. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy, of jou seun, of jou dogter, of jou diensknegt, of jou diensmaagd, of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poort is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Ons ken hierdie gebod baie goed, soos al die ander. Nou wat is die vijand se nabootsing in Openbaring hoofstuk 13? Kom ons lees vers 16 en 17, hy maak dat aan almal, klein en groot, ryk is en arm is, vry mense en slawe, merk op hulle regterhand en op hulle voorhoofde gegee word, sodat niemand kan koop of verkoop nie, behalwe hy wat die merk of die naam van die dier of die getal van sy naam het. En met 'n oppervlakkige lees hiervan sal het vir die voorkom dat daar nie regtig ooreenstemming is met wat ons nou gelees het in Exodus hoofstuk 20. Toch is hier meer ooreenkomst as wat die mens besef. Dit sê baie duidelik in vers 9 en 10 van Exodus 20, dat jy geen werk mag doen nie. Daar word met ander woorde een regulasie geplaas deur God op werk, en in die proses ontvang ons beskerming, ja, selfs ekonomiese beskerming. Daarteenoor sê vers 17, dat dit is nie een regulering van ons werk tot ons voordeel nie, maar die regulering van ons werk wat lei tot ekonomiese onderdrukking. Die eerste ooreenstemming. Dan is dit 'n universele dekreet, in vers 10 sê dit jy of jou seun of jou dogter, en het lys, 'n lang lys familiebetrekkinge, en selfs jou vee, selfs die vreemdeling wat in jou poort is, almal word daarby ingesluit. In vers 16 van Openbaring 13 is hierdie dekreet van universele omvang. Die hele wêreld word gedwing om dit te doen. En dan natuurlik die naam en die getal wat ook na verwys word. Dit sê, want die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Vers 17 het die dier sy eie naam en sy eie getal. En baie keer wanneer ons oor hierdie getal van die dier praat, wil ons dit net terugbring na 666. Maar beide die dier en God se getal word eintlik saamgevind in Genesis hoofstuk 1. En in Genesis hoofstuk 1 word die mens geskape op watter dag? Die sesde dag. Ses is dus die getal van die mens, of die mensdom. Daarteenoor was die skepping nie vervul of voltooid, tot God aan die einde van die sewende dag gerus het. Toe eers het hy gesê, was die skepping voltooi gewees. Dit het dus deel uitgemaak van Godse skepping. Dus is sewe die getal van God en sy skepping, soos wat ses die getal van die mens, of die mensheid is. Wat impliseer dit alles vir ons vandag? Wel, 666 wil ons traditioneel net koppel aan Vicarius Filii, Godse plaasvervanger hier op aarde, en ja, ek dink dit is definitief deel daarvan, maar miskien is dit 'n bietjie meer, miskien gaan dit oor die mensdomse weiering om die Skepper God te erken en te aanbid. Nie net weier die mens om dit te doen, maar hy wil dit op sy eie manier doen. Godse methodes en Godse versoeke op sy stel en dit op sy manier doen. Dit dek dus baie meer as wat ons in die verlede aangeraak het. Dit dek al ons loyaliteit aan God so vervat in die eerste vier gebooie. En Satan wil seker maak dat ons God nie aanbid nie. Daarom gaan hy dit aanval deur sy eie God te maak. Sy eie beeld. Godse naam te laster. En ook Godse dag van aanbidding te vernietig. Dit gaan dus oor meer as mikroskyfies en die fisiese tekens. Dit gaan oor verhouding van liefde en gehoorsaamheid. Dit gaan oor aanbidding. Dit gaan oor 'n volkome oorgawe van onsself. Dit gaan oor wie God is.
oor hoe sy karakter is. En dit gaan oor hoe ek en u vandag daardie goddelike karakter deel van ons lewens kan maak. Dit gaan oor die seël van God en om deur die Heilige Gees verseël te word. En dit gaan daaroor dat u vandag weer uit hierdie kerkgebou moet loop met daardie versekering dat u deur God verseël is. Met die versekering van verlossing in die hart. En hierdie boodskap van genade sal verkondig, want die tyd is min. Mag die Here u seën terwyl u hierdie boodskap verkondig, maar self ook uitleef in die eie lewe. Is my gebed in die